Pierre Verkuil van Agri SA kuier vanoggend saam met ons om oor 'n paar belangrike landboukwessies te gesels. So goeiemôre Pierre en hartlik welkom op Grootplaas. Goeiemôre Elsa, nee, is my plesier en baie dankie dat jy my die geleentheid gee. Goed Pierre, ek weet hierdie saak is steeds aan die gang en dit daar is maar ek wil amper sê baie gesprekke raak in hierdie kwessie, maar dit is uit die aard van die saak baie aktueel. So wat is jou opinie of gevoel rakende die huidige omstandighede of situasie met betrekking tot Senekal? Wel, dit was een ding wat gewag het om te gebeur, want as gevolg van die kriminaliteit en plaasaanvalle, soos wat ons het maar in die populaire taal nou noem, het een punt bereik waar mense van moedeloosheid, jy weet, hoe kan ek sê, geen ondersteuning. Een gevoel van geen ondersteuning, het hierdie ding nou gebeur. Jy weet, en ons moet sê, dat die vlak van kriminaliteit in die land as een geheel totaal onaanvaarbaar was, en dat het vandag meer gevaarlik is om te boer, as om een polisieman te wees. Want die blootstelling is geweldig groot, die polisiestasie is nie om die draai nie. Reaksietyd is stadig. Boere moet grootliks vir hulle self hulle eie veiligheid sorg, wat baie duur is. Dis kameras en dis patrollies wat gery moet word en so aan, terwyl ons eintlik voedselprodusente is. Ek dink is billik om te sê dat ons verwag daarom dat die polisiediens sy werk moet doen en omsien dat kriminele jy weet in die hele vervolgingssysteem, met ander woorde, van waar die verklaring afgeleid word tot toegang in die hof, tot borgskap, tot die hofsaak as sulke effektiwiteit, word algemeen aanvaard, is nie baie goed nie. So, as jy sê wat, dit was nou nie een goeie ding wat gebeur het nie, maar dis definitief een oorkoop van absolute moedeloosheid om te sê, jy weet, wat moet ons nou doen om aandag te kry, eerstens, en aan die ander kant nie, nee, die aandag is nou nie die saak nie, maar die hele feit van die saak, dat boere het begin glo, dat daar is een ontkenning, dat die omstandighede heers. Ja. Ek moet daarom sê, in die laaste klompie maande, jy weet, die regering baie aandag hierin gegee. Maar ons gesprek is byvoorbeeld op hoë vlak met die minister, met die kommissaris van polisie, en ons toegang is goed. Het is nie dat ons nie toegang het daartoe nie, maar hierdie ding gaan net regkom. Indien die effektiviteit op plaaslike vlak by die polisiestasie is waar dit moet gebeur. En daar is ons sekerlik het geweldige tekort aan opleiding, daar is een geweldige tekort aan wil om te help, ten opzichte van wat behoort te gebeur, ten opzichte van hierdie soort van goeders. Hmm. En ek dink ons het by 'n punt gekom dat dit so absoluut belangrik is dat ons dit kan regkry. En dit word verder gecompliseer deur partypolitiekery, wat die proses nog moeiliker maak en mense nog verder, hoe kan ek sê, isoleer aan die een kant, jy weet, en mense van mekaar al wegdryf, dat het naderhand lyk soos een rasse een probleem, terwyl dit eintlik een probleem is vir die hele Suid-Afrika, dat dit eintlik nie net met ras te doen nie, maar daar is politieke, hoe kan ek sê, geleentheid daarin om rassepolarisasie te veroorsaak. Ja. En dit lê definitief nie aan landbou se kant nie. Ons het ons nou ervaring gesien wat gebeur ten opsigte van die goed, dit is amper soos 'n tydbom wat wag om te ontplof. Ja, en Pierre, ek meen een mens kan verstaan dat daai algemene gevoel van moedeloosheid heers, want die een saak is nog aan die gang en dan is daar weer 'n aanval wat plaasvind, maar nie te min. Ja. Ons beweeg aan na die volgende vraag. Agri SA het nou ook 'n belangrike taak om nuwe boere te vestig. Vertel ons net so 'n bietjie meer daarvan. Wel, kyk, ons het, ons is nou, hoe kan ek sê, die debat gaan al vir baie jare aan. Die algemene opinie en die algemene siening is dat die staat dit nie reg kry nie.
Maar ons is die mense wat aan die kortste pen trek ten opsigte van eienaarskap van ons grond en al hierdie goed soos bijvoorbeeld onteiening sonder vergoeding en dat grondhervorming nie effektief gebeur nie. Die staat koop 'n klomp grond, jy weet, en dan lê dit daar onproduktief of daar word vestiging gedoen van mense wat glad nie kan boer nie. Die uitsoek van begunstigdes wat regtig belangstel in landbou is nie effektief nie, dit gebeur nie op die regte manier nie. En op die eind van die dag, wie is die leier, wie lei onder hierdie hele ondoeltreffendheids, kom ek noem het, ondoeltreffendheidscirkel? Dit is die voedselverskaffers van hierdie land, dis die boere. En ons moes nou, waar AgriSA in die verlede organisasie was, wat met die regering geconsulteer het oor beleid, die toepassing van beleid enzovoorts, het ons nou nog een saak op ons tafel. Ons moet kyk dat hierdie soort van ding reg werk in ons eie belang. Met ander woorde, groot hervorming, die feit dat het ekonomies haalbaar moet wees, daar is geen doel in om grondhervorming te doen en dis, mense kan nie 'n lewe daarop maak nie. Die staatse onvermoë om ondersteuning te gee aan begunstigdes is nou soveel keer bewys as dit gebeur net nie. En ons as boere sê vir ons as eie belang moet dit ons nou hierdie saak ons besigheid maak om dit te kan doen. En nou het ons nou verder gegaan en gesê ons het omdat grondhervormende sake is wat met geld te doen het en groot kapitaal vereistes het, en terwyl AgriSA 'n belangeorganisasie is, nie 'n winsgedrewe organisasie is nie, dit is lede geld besigheid, het ons gesê nee, maar ons dan met dan jy kan nie 'n geld besigheid en 'n belangeorganisasie met mekaar vermeng nie. Het ons dan AgriSA Enterprises, Pty Limited, dit is nou 'n maatskappy, privaat maatskappy, wat gestig is om te kyk hierna, en ons het dan Omri van Sail, wat die vorige direkteur was van AgriSA, dan ingestem om hierdie werk te neem, as die hoofuitvoerende beampte van hierdie maatskappy, wat dan sy eie direksie gaan hê, en wat dan betrokke gaan wees in die hele aangeleentheid van grondhervorming, die vestiging van nuwe boere, die jy weet, boere wat belangstel om gesamentlike ondernemers met vorige hoe kan ek sê begunstigde mense eintlik wat nou moet uitgesoek word, jy weet, wat vorig benadeel beskou word. En op die manier dat ons dan 'n rol speel in die sukses maak van grondhervorming en die hele aangeleentheid van vestiging van boere. Nou, ons moet verstaan dat dit het te doen met geweldige hoeveelhede geld om dit te kan maak werk. Ons is verskriklik bekommerd, die landbank is in groot probleme, maar hulle het 'n ontwikkelingsfunksie vir ontwikkelingsfinansiering. Huidiglik is hulle nie in posisie om dit te doen nie. Ons het op die oomblik 'n baie goeie werksverhouding en ondersteuning van African Rainbow, eintlik die Motsepe Foundation, nee, eintlik met Patrice Motsepe, die sakeman van African Rainbow Minerals, wat dan vir ons ook help met 'n begin gemaak het en gesê het, kom ons begin in die kommunale gebiede, kom ons kyk na projekte wat kan werk, wat ook ondersteuning van banke het, met ander woorde finansieel liewens vatbaar is. Ons is deel van daardie span. Ons doen die fasiliteringswerk sodat dit kan gebeur. Met ander woorde, ons bring die regte mense by mekaar uit om hierdie prosesse te laat werk. Ja. En ons is 'n redelike eentjie die pad af. Ons het nou al 'n hele paar projekte geïdentifiseer. Ach, ons skakel natuurlik ook. Die tyd het ons ongelukkig ingehaal, maar ons gaan definitief weer met jou gesels in die nabye toekoms. So baie dankie vir jou tyd vanoggend. Okay, sorry, ek kon dit nie klaar sê vir jou, Nielsa, maar baie dankie vir die geleentheid dan, en jammer ek het nie daarna toe gery nie, hoor. Baie dankie, dit was dan Peer Verkuil van AgriSA. Daarmee dan vandag se program, skakel gerus môreoggend weer in vir die jongste landbounuus. En ons gaan ook 'n bietjie uitvind wat die jongste verwikkelinge rakende die wolbedryf behels. Bly ingeskakel vir die groot ontbyt om 6:00. Geniet die res van jou dag.